Goeiedag Graad 11 en welkom bij les 22. Ons is bezig om te kijken naar voorraadstelsels. Ons het in les 21 begin kijken naar die verschil tussen die periodieke en die deurlopende voorraadstelsel. En jy sal ook zien dat die weekse opdracht wat volg, gaan wel een opdracht wees oor die deurlopende voorraadstelsel. Daarvoor kan je zo klein beetje terugblaai. Daar is ook een voorbeeld van dit in jouw schrift, wat ons in het begin van die jaar gedoen het, als jy sou vashak, maar net om vir jou te laat weet, dat die opdracht is wel oor die deurlopende voorraadstelsel. Maar in les 21 en 22 het ons nou begin kyk na die periodieke voorraadstelsel, en kom ons gaan dan, goed, eerstens gaan wil ek hê, jy moet net gaan op hierdie skyfie pause, en dan ga je merk die klein activiteitje wat je gehoord hebt van les 21. So poos ga je op hierdie skerm en dan merk jy net gauw die vorige keer sy huiswerk. Goed, als ons dan kyk na les 22 specifiek, ons gaan aangaan met, om te kijken naar die periodieke voorraadstelsel. En daar is een paar goeikies wat in hierdie gedeeltekie voor een dag gaan kom. So eerstens is daar een paar voordele en nadele op bladsy 251 waarna jy kan gaan kyk. Die voordele en nadele van een periodieke voorraadstelsel, dis minder tydrowend. Ons hoef nie met elke transactie al daar die inligting neer te skryf nie. Partijmense sê ook dit is wel een makkeliker methode om te volg, maar dit gaan afhang van besigheid tot besigheid. So daar kan jy vir jou so 2 of 3 voordele en 2 of 3 nadele dan deel van jou opsomming maak. Dan is daar ook op bladsy 357 baie belangrik, dit gaan oor die interne controle rakende voorraad. Hierdie is een baie lekker vraag om te vragen en dit is gewoonlik een paar extra punte en dis nou vir daar die oukies wat specifiek werk na onderscheiding of dan dalk die verskil tussen 'n 59 en 'n 60 of 'n 39 en 'n 40. So interne controle, baie belangrik by handelsvoorraad. Die type goed wat jy moet vir my kan antwoord en kry gewoonlik vir jou so 4 van hierdie punte wat jy makkelijk sal kan onthou. Eerstens kan ons dan gaan kyk dat ons die stoorkamers of die warehouses, die stoorkamers moet kan sluit. So dit gaan oor die fysische sekuriteit. Saam met dit kan ook kom die installering van sekuriteitskameras. Verdeling van pligte is altyd 'n belangrike interne kontrole maatreel, want die persone wat die aankope van voorraad doen, moet nie dieselfde persone wees as wat die uitreik van voorraad doen nie. Of verdeling van pligte tussen die persoon wat die bestelling geplaas het en die persoon wat die aflevering van goedere gaan kry, of die persoon wat die aflevering kry en die persoon wat dit in die stoorkamers moet versorg, moet nie dieselfde mense wees nie. Ons moet ook seker maak die dokumentasie is wat uitgereik word is akkuraat, dat daar nie foute op dokumentasie inkom nie, en dan natuurlik voorraadopnames. Gereelde en akkurate voorraadopnames is 'n groot manier om voorraade te kan kontroleer. So skryf jy so 4 of 5 neer, normaalweg tel so 'n vraag tussen 4 en 8 punte, so, en jy moet gewoonlik dit net bespreek. So as hy 4 punte tel, sal jy 2 items moet bespreek, as hy 8 punte tel, sal jy 4 items moet bespreek. So kies vir jou so 4 kolletjies wat jy dan makkelijk sal kan onthou. So die belangrikste verskille dan, net weer, ons het daarna gekyk in les 21, is dat die deurlopende voorraadstelsel het 'n gewone handelsvoorraadrekening, wat 'n saldo het met bank KBJ vir kontant aankope van handelsvoorraad, krediteure kontrole KJ vir krediet aankope, en dan die koste van verkoop is ook in hierdie rekening, soos wat ons dan die van goedere verkoop. Wat dan ook gaan beteken dat ons die koste van verkoop rekening ergens later het. Dit is ook hierdie stelsel wat ek vir jou vra in die opdrag 3 wat jy dan nou in hierdie week sal ontvang. So maak seker jy gebruik die regte voorraadstelsel. Daar is ook 'n voorbeeld van hierdie handelsvoorraadrekening heel wat vroeër in jou boek waar ons in die begin van die jaar wel daarmee gewerk het. So maak seker jy het hierdie opdragse inligting reg. Maar nou die periodieke voorraadstelsel waarmee ons van hierdie les af verder ook gaan werk, het die handelsvoorraadrekening net vir die saldo, wat dan afgesluit word na openingssaldo toe, sodat jy die res van die berekening kan doen, en dan jou fysische voorraadopname aan die einde, word dan weer hierna afgesluit as die sluitingssaldo.
of die eindsaldo. So dis al waarvoor handelsvoorraad hier gaan wees. Ons gaan ook glad nie 'n koste van verkope rekening hê nie. Ons gaan aankope hê en 'n paar ander rekeninge, maar ons gaan nie koste van verkope hê nie. En dit word natuurlik ook gesien in die joernale. Ons sal nou daarna kyk. Ons het 'n ekstra stap dan, want omdat ons nie koste van verkope het nie, moet ons koste van verkope op 'n ander manier uitwerk. En dit gaan dan wees deur te sê die beginsaldo van voorraad plus aankope plus vraggeld en douane of invoerbelasting minus die eindsaldo is dan hoe ek by my koste van verkope gaan uitkom. So daar's 'n ekstra stap in en hierdie ekstra stap doen ons dan ook in die handelsrekening soos wat jy geoefen het in jou vorige huiswerk oefening. Nou as ek sê dit beïnvloed ons joernale, kom ons kyk na die joernale op bladsy 359. Daar is vir jou 'n voorbeeld van al die joernale en jy sal sien eerstens, in geen van hierdie kolomme is daar 'n koste of joernale, is daar 'n koste van verkope kolomme nie. Nie by die verkope in die KWJ nie, ook nie by DJ nie, ook nie by DAJ nie. So nêrens is daar 'n koste van verkope kolom nie. Die tweede verskil wat jy gaan sien is dat daar ook nie 'n handelsvoorraad kolom is nie. Kyk vir my by die KBJ en die KJ spesifiek waar ons 'n gewoonlik handelsvoorraad gewys het. Daar is nie 'n handelsvoorraad kolom nie. Dit word vervang met 'n ander kolom. Dit is nou aankope. So waar ons voorraad dan aankoop, het ons nie 'n handelsvoorraad kolom nie, maar 'n aankope kolom. En dan sal jy sien by iets soos die AJ, wanneer die eienaar handelsvoorraad gaan neem vir sy eie gebruik, is die rekening nie onttrekking saam met handelsvoorraad nie, maar onttrekkings dan saam met aankope. So ons het nie 'n koste van verkope rekening nie en ons handelsvoorraad rekening werk nie soos normaalweg nie. So ons gaan nie 'n normale handelsvoorraad gebruik nie, hier gebruik ons dan aankope. Daar is vir jou 'n volledige uitgewerkte voorbeeld op bladsy 364 waarna jy dan ook kan gaan kyk. Nou ja, T-rekeninge. Hier is vir jou 'n paar van die voorbeelde wat ons dan kan gaan kyk in die vorm van T-rekeninge. So as ek sê ons koop voorraad kontant aan, sal ons werk met bank saam met aankope. As ons sê ons koop voorraad op skuld aan, is dit krediteure kontrole maar saam met aankope. Let mooi op, dis nie handelsvoorraad nie, dit is aankope. Wanneer ons byvoorbeeld voorraad sou skenk vir 'n donasie, dan het ons donasies saam met aankope. Ons gaan nou net aankope aan die kredietkant skryf, want ons vat dit weg. Of dieselfde dan as ons byvoorbeeld geld sou voorraad sou onttrek, sou dan onttrekkings saam met aankope. Nou hoe sal hierdie aankope nou lyk, né? Want ons het nou aankope daar en aankope hier. So wat is alles in die aankope rekening? So in hierdie kant is waar ons die voorraad aankoop. Kontant saam met bank, op skuld saam met krediteure kontrole. As ons van ons voorraad sou gee vir onttrekkings, kom hy aan hierdie kant, donasies en sou ons enige van dit wat ons aangekoop het terugstuur, kom dit hier as krediteure afslag. As ek hierdie rekening dan gaan bereken, onthou hy het nie 'n saldo nie, aankope gaan nie net 'n saldo rekening hê nie, want dit wat oorbly hier of ons salderende syfer, dit is die bedrag wat na aankope toe gaan in die handelsrekening. So ons gaan ons aankope hier skryf, dit wat ons gekoop het kontant en op skuld, enige moontlike aftrekkings, het sy dit is omdat die eienaar dit vat vir onttrekkings of dis 'n donasie gemaak of ons het dit teruggestuur, gee vir my die netto aankope en netto aankope gaan dan na die handelsrekening. Goed, as ons dan kyk na die handelsrekening, hier gaan daardie aankope dan lê, saam met sy openingssaldo, die vraggeld en op aankope en let op, ouetjies, is vraggeld op aankope. Ek gaan nou vir jou 'n nota daarvan maak. Enige invoerbelasting of douanebelasting en aan hierdie kant is die sluitingsinsaldo. Nou wat al hierdie beteken is dieselfde as wat ons dan sou sê verkope minus koste van verkope. Hierdie is nou net ons ekstra stap om koste van verkope dan te kan bereken. Dit gaan steeds vir my na wins en verlies rekening toe gaan, want dan bereken ek hier tog my bruto wins. Nou, in 'n gewone deurlopende stelsel gaan ek net sê verkope minus koste van verkope, maar koste van verkope in 'n periodieke voorraadstelsel word vervang deur hierdie stap
En dit is dan hier die extra rekeningen wat hier ingevul word. Maar die uiteinde is dat ons steeds uitkom bij ons bruto wins. Nou die uitvangplek waarvan ek gepraat het is die oefening kan vir jou twee vraggelde gee. Vraggeld op aankope en vraggeld op aankope gebruik ons wel hier in die berekening van my koste van verkope. Dit word in berekening gebring. Maar vraggeld op verkope is iets heeltemal anders. Dis 'n ander type uitgawe op die verkope gedeelte en dit los ons by die berekening van bruto wins uit. So dit gaan jy nie gebruik nie. Om dit wel te oefen, gaan jy vir my kyk op bladsy 373, aktiwiteit 3 en dit is die rekeninge wat jy vir my moet oopmaak en ek het sommer vir jou die lyntjies gegee wat daarby moet gaan. So probeer vir my hierdie aktiwiteit. Ek sal weer met die volgende les hom eers vir jou merk voordat ons aangaan met die les. Maar gebruik jou handboek, gebruik weer my notas en hierdie les. Luister hom weer van vooraf, pause waar jy moet en kom ons kyk hoe vorder jy met hierdie huiswerk. Een van die dae as jy terug by my in die klas, so maak notas in die kantlyn as daar iets is wat jy my wil vra of stuur vir my 'n voice note, ek antwoord so gou as wat ek kan. Nou tot ons mekaar weer sien vir die volgende les, bly in jou huis, bly veilig en bly warm, totsiens.